Leer my lees. Vlak 3. Boek 2. Tippie en die paard. Hallo maatjies. Ek en Tippie kuier vandag weer saam met jou hier op die plaas. Ons is baie bly dat jy weer saam met ons gaan kom leer en lees. Maatjies, vandag lees ons Tippie en die paard. Ons hoop jy leer en lees sommer lekker saam met my en Tippie. Woordeskat. Kyk na die prentjie. Lees die woord. Skryf die woord. Plaas. Skuur. Windpomp. Paard. Tippie. Paardry. Stal. Deur. Oop. Oupa. Stap. Wortel. Vryf. Nek. Runnik. Skrik. Val. Bang. Sal. Leisels. Rug. Staart. Druk. Lees nou saam met Tippie. Volg in jou boekie. Luister mooi. Lees hardop saam. Tippie en die paard. Tippie kuier lekker op die plaas. Vandag
gaan hy paard ry. Hy en oupa stap na die stal. Oupa maak die stal se deur oop. Tippie stap na die paard. Oupa gee vir Tippie 'n wortel. Die paard hou van wortels. Tippie vryf oor die paard se nek. Die paard runnik. Tippie skrik. Die wortel val. Oupa sê Tippie hoef nie bang te wees nie. Die paard is baie bly om Tippie te sien. Oupa bring die saal. Hy sit die saal op die paard se rug. Hy maak die saal vas. Oupa tel Tippie op die paard se rug. Oupa vat die paard se leisels. Die paard stap saam met oupa. Tippie hou styf vas. Hy is bang vir die groot paard. Oupa stap stadig. Tippie lag. Dit is baie lekker om op die paard se rug te sit. Hy is nie nou meer bang nie. Tippie is klaar gery. Oupa tel hom af. Tippie gee die paard 'n druk. Dit was pret. Doen die aktiwiteite in jou Tippie boekie. Daar is lekker baie ekstra aktiwiteite vir hierdie boekie op Curious Readers.